Amanda Newman uit Port Elizabeth, wat in die Galagadi vakantie gehou het, en een verstommende video ingestuur het van een ratel wat bezig was om een grondeekoring uit te grauw toe een jakkels op die petalje afkom. En net daar, soos een mens kan verwacht, was daar een eeuwige gestoei en na 20.5 uur moest die jakkels die aftocht blaas. En dit verbaas mens allermins. In die literatuur is het bekend dat ratels somtijds zelfs olifanten en buffels aanvat as hulle bedreig voel. En geen wonder die ratel het gewen nie. Taai soos een ratel inderdaad. Ek dink dit is een baie boeiende stukkie werk en die mens moet toch seker maak dat het by die regte navorsers uitkom, want dit is regtig baie interessante gedrag hierdie. Baie geluk, Amanda. Van Griek was dat en van Irene Grobler een verstommende video. Ek het zoiets nog nooit gezien nie. Van wat sy noem een oogbister, is een recht Afrikaanse naam, ons hoef het nie weg te steek nie. Maar ek vermoed, dit is een van die tierkevers wat bezig is om een vleermuis huikie en muikie op te vreet terwijl die ding nog lewe. Hierdie insekte is baie agressief, ons weet dit. Maar dit is voor mij absoluut een nis dat het wel een vleermuis is. En ek kan nie mooi sien nie, maar ek dink het is een dakvleermuis. Ergens uitgekrap het en bezig is om op te eet. Hierdie is niks anders as unieke beeldmateriaal nie. En ek wil vir Irene baie geluk sê dat sy dit kon vasvang. Caroline van Staden van Limpopo stuur 'n interessante video van 'n blou kraanvoël wat saam met 'n volstruis in 'n stoppeland stap. En sy dink hulle het saam groot geword en is vriende. Ek dink nie so nie, Caroline. Hierdie kraanvoël is slimmer as wat hy lyk en gebruik die volstruis natuurlik om klein insekte uit die veld los te trap, klein springkaantjies. Alhoewel hulle hoofsakelik saadvreders is, sal hulle ook insekte vreed. Die rede hoekom die twee saamstap is dat 4 oë is beter as 2. En so kan hulle mekaar waarsku in geval daar enige gevaar kom. Doch nog altyd 'n baie interessante waarneming. Taalpuriste gaan my nou vergewe as ek die volgende video cool noem, maar dis presies wat Charles de Plessis gedoen het. Hy was aan het werk op sy rekenaar toe 'n klein springspinnekoppie die aanwyser begin volg. Dit verbaas my natuurlik nie dat die spinnekop dit doen nie, want hierdie spinnekoppe is bekend dat hulle werklik baie intelligent is en die mens kan hulle ook oplei. As jy hulle beloon met 'n vlieg en jy het 'n klein vlaggie met 'n kruisie of 'n kolletjie op, byna soos Pavlov se hond wat begin kwyl, sal hulle nader staan as jy die regte teken by die prooi vir hulle gee. Met ander woorde, hulle is regtig baie intelligent as 'n mens kyk na die res van die spinnekopnasie. Pragtige voorbeeld van 'n primitiewe dier wat op 'n moderne impuls reageer. Baie dankie, Charles. Dit is absoluut boeiend. Johan Ainsley van Kreeusdorp was in die wildtuin en het 'n olifant in 'n dam afgeneem. Nou ja, olifant en dam, maar as jy na die olifant kyk, dan sien jy byna 'n Franse dans macabre. Dit is 'n verstommende spel van 'n olifant wat besig is om sy gate uit te geniet. Olifant is baie lief vir water, hulle kan ook vry swem, ons weet dit. Hulle is ook lief vir modderbaddens. Maar hierdie een het duidelik 'n groot plesier aan wat die Engelse mooi naam frolic om rond te dommel in die water. Dis regtig interessante gedrag, maar nie onbekend nie.